Maar in die huis wat ons bly, het my oupa vir 'n tydjie by ons gebly. En hy het tot laat in die aand het hy altyd boeke gelees, né? En ek het altyd ek was nie 'n baie goeie slaper nie. So ek sou nog rondrol voor ek slaap, skape tel en allerlei goede. En dan het jy gesien, alhoewel hy in die kamer langs aan my was, het ek gesien as hy die lig afskakel, dan het ek daai klik geluid van die skakelaar gehoor en dan het ek gesien dit raak donker om my. En my ma het nou al getrek. Hulle bly in 'n ander klein dorpie hier naby. En ons het die huis gekoop, ek en my man, waar ons nou bly. En baie keer dan hoor ek 'n klikgeluid En dan gaan die ligte af. En ek sien dit raak donkerder om my. Maar ek is nie bang nie. Jy weet, dan op 'n stadium het my man skofte gewerk, dan is ek alleen partykeer in die aand. En dan kan ek nie slaap nie en onmiddellik as ek daai geluid hoor en dit raak donkerder en dan voel ek half veilig. So ek weet, ek sal nie sê ek glo in spooke nie, maar ek het dit nou al ervaar.